my liewe broer, suster, wat is my gevolgtrekking van dit wat ons nou saam gelees het of wat ek met jou bespreek het? Punt nummer 1, waar kry ons opdragte, gesag en autoriteit vandaan? Ons kry ons gesag, ons autoriteit van die Heilige Gees af, baie belangrik. Jy kan absoluut niks doen as God jou nie self opgeroep of opdrag gegee het. Die Here hoor my, God is in die hemel vandag. Hy is my getuie wat ek het vir jou sê. Die veld, die klippe, die bosse, die takke, die bome is die getuie dat ek dit vandag vir jou sê. Jy kry jou gesag, jou autoriteit van die Heilige Gees af. Jy kan absoluut niks doen as God jou nie self opgeroep of opdrag gegee het nie. Bind dit vandag in jou hart vas. Maak seker jy kry jou opdragte binne jou gees, binne jou hart van die Here af. Maak seker jy luister na die regte stem. Jy het een middelaar tussen jou en God. Sy naam is Jesus Christus. Nie Koert en dan Jesus en dan God nie. Dit werk nie so nie. Nie jou kerk of jou pastoor, leraar, priester, profeet en dan Jesus en dan God nie. Nee, jy het een middelaar tussen jou en God. En sy naam is Jesus Christus. Baie mense word mislei deur valse leerstellings en leermeesters hier baie buite. Baie mense luister na hulle self, na ander, maar nie na God nie. Luister weer na die woord wat die Heer op my hart gedruk het vanoggend. Daar staan geskrywe, Matteus 23 vers 8 tot 12. Maar julle moet julle nie rabbi laat noem nie. Net een is julle leermeester en julle is allemaal broers. Ok, so jy moet nie jouself as 'n rabbi wees en dink jy is beter as ander mense. Jy het een middelaar tussen jou of een leermeester en ons is allemaal broers. Moet niemand hier op aarde as vader aanspreek nie. Want een is julle vader en dit is natuurlik die vader in die hemel. Ons sien baie kerkinstansies of sektes of okkultes reg oor die wêreld waar die geestelike leier ons sommer as vader aanspreek en jy gaan sit daar in die hokkie en jy praat nou met vader. Verstaan jy, en vader besluit of hy jou vergewe of nie. Mense so mislei en blind en doof gemaak hierdie God van hierdie wêreld, Satan en sy bose magte. Julle moet julle nie leiers laat noem nie, want een is julle leier, die Christus. Maar die grootste onder julle moet bereid wees om die ander te dien. Wie hoogmoedig is, sal verneder word, en wie nederig is, sal verhoog word. Wat gebeur in sommige kerke hier buite? Jy bely jou sondes aan die priester, soos ek nou aan julle verduidelik, en hy besluit of hy jou wil vergewe of nie. Die priester besluit wie se gees gaan hemel toe en wie nie, waar jy dit in jou lewe gesien. Partylede word vervloek as hulle nie die kerkinstansies se riglyne en voorskrifte gehoorsaam nie. Selfs as hulle die kerk wil verlaat, word hulle vervloek. Dit kom glad nie van Jesus Christus af nie. Jy is totaal en al, my liewe broer en suster, in 'n sekte en 'n kulte. Jy is nie in 'n kerk nie. Definitief nie 'n kerk wat deur Jesus Christus gevestig en opgeroep is nie. Daar's nie liefde in vervloeking nie. Jou ware vyand is in gees natuurlik, nie in vlees nie. Dis wat die Bybel ons leer. Daar staan geskrywe, Efesiërs 6:12, ons stryd is nie teen vlees en bloed nie, maar teen elke mag en gesag, teen elke gees wat heers oor hierdie sonnige wêreld, teen elke bose gees in die lig. Skus as my gedagtes bietjie dwaal, hier's 'n klomp apies hier rondom my wat hier in die boom sit en kyk na my. En dan ook 2 Korintiërs 10 vers 3 tot 5, natuurlik leef ons in 'n menslike liggaam, maar ons voer nie die stryd met menslike wapens nie. My liewe broer, suster, hoeveel van julle staan reg om oorlog te voer? Julle wapens is geslyp en die koel staan reg en die messe is skerp gemaak. Luister na die woord van die Here vanoggend. Natuurlik leef ons in menslike liggaam, dis ek hier, sien ek is in 'n menslike liggaam, maar ons voer nie die stryd met menslike wapens nie. Die wapens van ons stryd is nie die wapens van die mens nie. Ek sê dit weer, die wapens van ons stryd is nie die wapens van die mens nie, maar die kragtige wapens van God wat vestings kan vernietig. Daarmee vernietig ons die redenasies en elke hooghartige aanval wat in die kennis van God gerig is. Ons neem elke gedagte gevange om dit aan Christus gehoorsaam te maak. Jy sien my liewe broer en suster, Satan kan jou geestelik aanval, hier waar ek vandag met jou praat, kan hy my geestelik aanval as God dit natuurlik toelaat, maar hy kan my ook vleeslik aanval, en dit wat hy deur mense manifesteer, verstaan jy, wat hy mense misbruik as vestings om sy vuil werk te doen, en dis hoekom daar moorde en verkrachtings en verdrukking en diefstal en al die goede wat Satan mense misbruik,
om ander mense leed aan te doen. Selfs geestelike leiers in kerke wat Satan deur mense manifesteer. Hy kom soos 'n dief in die nag. Soos 'n engel van die lig, soos 'n brilie op soek na iemand om te verslind en te verskeer. Dis hoe hy handel. Dis wie hy werklik is. En jy moet wakker wees. Jy moet die vyand kan sien vir wie hy werklik is. God is gees. Jy moet God in gees kan aanbid. Maar soos God in die hemel en die engele daar is, so is Satan en sy bose magte in die hel ook daar. En jy moet wakker wees. Jy moet ophou melk drink in jou geloof, maar jy sal moet vleis begin eet in jou geloof. Laat jouself deur die Heilige Gees laat lei. En wat jy ook al sê en doen hier buite, maak seker God het jou daai opdrag gegee. Jy het dit bestaaf en bevestig met die Heilige Gees. Jy moet met God 'n verhouding hê, anders is jy gedoem om tot 'n val te kom. Jou val is klaar daar, dit is 'n kwessie van tyd. Maak seker. Die stem van God, hier praat ek daarvan, is kritiek en baie belangrik. Die woord sê, die skape sal die herder se stem kan hoor. Sonder die stem van die Heilige Gees is net so goed, jy gaan oorlog toe sonder 'n geweer. Dit is net so goed, jy hardloop in 'n rigting en jy weet nie watter rigting om te gaan nie. Ek sê altyd vir mense, jy kan net sowel 'n klip uit die bos uit gaan haal, was hom skoon, sit hom daar binne jou huis, en dan bid en dien die klip, want hy praat ook nie met jou nie. Ons dien 'n lewendige, almagtige, allerheilige God, wat met jou wil praat, wat 'n geestelike verhouding, 'n gemeenskaplike verhouding saam met jou wil hê. Hy wil gemeenskap saam met jou, hy wil met jou praat, oggend en aand, deel van jou hart wees. Sorg dat jy op God se vlak beweeg, sorg dat jy om deel maak van die besluite wat jy moet maak. Jy sien hoe gaan dit hier buitekant. Jy het die Here baie nodig, ek het die Here baie nodig. Dis hoekom ek luister na sy stem, want Satan val verwoed aan hier buite, en hy soek baie Christene se val, hy soek die kerke se val. Hy soek jou in my val. Jy moet sorg dat jy 'n verhouding met God het. Jy gaan hom baie nodig hê in die tye wat kom. Dan natuurlik die een liggaam van Christus. Om 'n Christen te wees is nie 'n one man show nie. Ek sê dit altyd. As jy die Heilige Gees ontvang, dan sterf jy in jouself. Die woord sê, as jy jouself nie kan verloor nie, kan jy Jesus Christus nie volg. Johannes die Doper sê, jy moet minder word en God moet meer word deur jou. En dis ook om die woord sê, jy word deel van die een liggaam van Christus, die bruid van Jesus, wat natuurlike geestelike liggaam in die geestesrealm is. En die woord sê, die hand kan nie die voet verwerp, die oor ook nie die neus, en 1 Korintiërs 12 vers 26, as een dit lei, lei almal saam. Dis wat die Bybel jou leer. Om 'n Christen te wees, is jy one man show nie, dit gaan oor ons, dit gaan oor julle, dit gaan oor 'n span, 'n bruid van Jesus. En dis ook om dit belangrik is om stil te bly en dat die Heilige Gees die praat wat doen en jy nie self probeer God wees en aan jou eie koninkryk bou nie. Maar ons moet ook aan ons hande opsteek en ons foute erken en bely, nederig en sagmoedig raak en soos Jesus Christus bereid wees om voete te was. Dis wat God van ons verwag, altyd nederig en sagmoedig, bereid wees om te luister, is baie, baie belangrik. Ken jou geestelike gawes, 1 Korintiërs 12. Vers 1 tot 11, jy moet jou geestelike gawes kan ken, sorg dat jy op God se vlak beweeg, jy moet 'n gemeenskaplike verhouding met God hê, hoe moet hy jou stuur, hoe moet hy vir jou, met jou praat en vir jou opdrag te gee, as jy nie eers na hom, met hom kan praat nie, na hom kan luister nie, soek die Here op, daar staan geskrywe, soek allereerst die koninkryk van God en die res sal vir jou gegee word, nader tot God en hy sal homself deur jou laat vind, kyk, ek staan by die deur en ek klop, as iemand my stem hoor, en die deur oopmaak, sal ek by hom ingaan, en saam met hom 'n feestmaal hou, en hy saam met my. Die volgende punt wat ek wil sê is, kyk vandag na jou lewe, maak nie saak wie en wat jy is nie, dominee, pastoor, leraar, priester, profeet, lidmaat, of net pleinweg, 'n Christen kind van God, 'n broer of suster in die Here Jesus Christus, luister mooi na die volgende vraag, het God jou opgeroep, ja of nee? Het God jou opdrag gegee? Ja of nee? Kan jy God se stem hoor? Ja of nee? Ken jy jou geestelike gawes? Ja of nee? Baie belangrik, weet jy waarheen jy op pad is? Behalwe dat ons naam in die boek van die lewe geskrywe staan. Waar jy gaan, waar God jou stuur, oor see of hier in Afrika op, of hier binne Suid-Afrika vir 'n spesifieke doel en roeping. Weet jy wat dit is? Ja of nee? Hierdie is kritieke vraag wat jy vir jouself moet vra. Maak jy self weet wat jy is. By God is ons allemaal gelyk. Ja, God maak gebruik van apostels en profete en evangeliste. Ons weet hoe God werk hier buite. En ons moet respek hê vir al geestelike leiers en gesaafdes wat bo ons geplaas het, wat die woord van wysheid oopbreek, wat gesaafde kinders van God is. Ons
is belangrik dat jy dit kan staaf en bevestig. As jy 'n gewone lidmaat is, soos ek en jy, of soos jy byvoorbeeld, God het my opgeroep vir 'n spesifieke doel en rede, moet jy nog steeds, maak jy saak wat oom Angus Baggin sê nie, maak jy saak wat Koert Jordaan vanoggend sê nie, maak jy saak wat jou doen die pastoor, leraar, priester of profeet hier buite sê nie, iemand wat jy like om na te luister, en sy raad of haar raad te volg, jy moet nog steeds, na al die inligting, soos ek vandag vir jou woord bring, 'n boodskap bring, moet jy in jou kamer kan ingaan, en vir die Here in jou gees, in jou hart gaan vra, Here, dit wat Koert vanoggend hier gespreek het, dit wat na my kant toe gekom het, kom het van jou af, ja of nee, dit is wat staan op vir Jesus, dit is wat Koert Jordaan vir almal leer, ek is nie jou leier nie, ek is nie jou baas nie, ek is nie God nie, ek is nie Jesus nie, ek is absoluut niks, ek is jou medebroer en sister in die Here Jesus Christus, en God gebruik my, het my geseën met fantastiese gawes van die gees, en die Here gebruik my as 'n instrument, om woord van wysheid en 'n boodskap na jou toe te bring, hy gebruik my om demone uit te dryf, hy gebruik my om genesing te doen, ek is 'n direkte verteenwoordiger van God se koninkryk, en die Here leer my om ander medebroers en susters se bedienings te respekteer, wat hulle ook al vir die Here doen, te respekteer, of jy 'n drom slaan in die kerk, of 'n kameraman is, of jy preek, en of jy geld inneem, wat jy ook al doen, as kind van God vir die Here, moet ek kan respekteer, ek moet eerbied hê daarvoor, ek moet jou kan respekteer, ons moet nooit die Here se naam in oneer bring nie, maar ons moet ons opdragte van die Here af kry. As jy enige iets vandag sê en doen hier buite, of gedoen het, en God het jou nie opdrag gegee nie, my liewe broer, sister, is jy niks anders as 'n valse profeet nie. Ek het in my eerste 2,5 jaar van my lewe, ja, ek het die roeping van God ontvang, ek is gesalf met sy Heilige Gees, ek het die gesag autoriteit van God ontvang, maar my eerste 2,5 jaar van my bediening, het ek baie kere mense gaan bedien en uitbeweeg en dinge gaan doen, mense gebid in hospitale, hande op siekes gelê, demone uitgedryf, het God nooit vir my die opdrag gegee, ja, ek het die gesag autoriteit ontvang, maar ek het nooit na die Here se stem geluister nie, en daar was die vrug en seën op daai werk nie, hoekom? Want God maak mense ontvanklik, hy oortuig hulle, en as God jou hospitaal toe stuur en hy sê, lê jou hande op daai kankerleier, jy bid net en jy salf, of jy preek net of jy bid, draai om en jy loop, jy gee daai persoon nie valse hoop of valse leens oor sy lewe wat jy uitspreek, waar sê hy en leens en valse profesie nie. Nee, jy doen wat die Here vir jou sê, jy draai om en jy loop, jy klim in die boot, jy stap en jy klim op die see, jy doen wat God vir jou sê het, en die res is geskiedenis, God sal die res doen. Ek het dit hoeveel keer in my lewe sien, en ek moes foute maak in my lewe, om het vandag vir jou te kan sê, kry altyd jou opdrag van die Heilige Gees af. As jy staan voor een kerk, en God het jou nie opgeroep, jy het nooit die opdrag van die Here in jou gees en jou hart ontvang, wat die Here jou self opgeroep het nie, maar ek vandag vir jou sê, jy het 'n probleem, jy sal moet bekeer na die Here, en jou hart gaan oopmaak, en het voor die Here sê, en verantwoordelikheid vat, vertel jy, as jy jou handes op siekes gaan leen, en demone uitdryf, en God het jou nooit die opdrag gegee, en het jy eindelijk die mense vir die varke gegooi, jy het hulle jou moontlik valse hoop gegee, en baie van hulle het seer in die kerke gekry, baie mense het op sak en as, soos Job gaan opeindig, ek sê vandag vir jou, gaan bekeer, draai terug na die Here, gaan vat verantwoordelikheid, want die woord sê enige sonde vergeefbaar, behalwe as jy, die Heilige Gees laster, daar is genade vir jou, maar jy moet het gryp, die hand van die Here is daar, jy moet het gryp, die bloed van die lam is daar om jou skoon te was, die kracht van die Heilige Gees is daar om jou siel en gees verlos en vry te maak, gaan vir sonneblinds, gaan vir bevryding by mense wat geroep is om die werk vir hom te doen. Die geest is realum en die werk wat ons doen, wat ons direkte contact met Satan en sy bose koninkryk, dis nie een speelveld nie, dis nie een speelplek nie, Satan is nie om te speel nie. Jy gaan niemand wen deur 'n rooi tapijt oor sy lewe uit te rol en sy sondes goed te praat of jouself so blind te doof vir iemand se foute te hou nie. Nee, Satan gaan heftig vir jou bos chokkels en blomme gee, omdat jy die Here dien, hy gaan voel als kom om jou lewe te verwoes en te vernietig, en die dag wanneer jy dinge sê en doen hier buiten, God het jou nie opdrag gegeen, die gee jy vir Satan geestelike regte om jou aan te kla in die troonkamer van God, en natuurlijk, God is een regverdige regter, hy is een regverdige God, hy gaan toestaan dat Satan jou aanval, God kan jou nie beskerm as jy buiten die riglyne bepaling van sy woord lewe nie, God kan jou nie beskerm as jy buiten jou gesag autoriteit optree, of wanneer jy self onder sy beskermingsvlek uitbeweeg hee, dan kan God jou nie beskerm nie, jy bring het oor jouself, God, dit geef vir elke van ons een vrye wil en kese,
en ons moet daar volgens handel en getrou gehoorsaam wees. En onder die Bybel is jou fundament, riglyn en kompas om die ewige koninkryk van God te kan behaal. Moet dit nooit in jou lewe vergeet nie. Die Bybel is jou fundament, riglyn en kompas. Die woord sê die pad na die hemel toe is dun en smal en min mense gaan daar inkom. Maar het pad na die verderf is breed en baie mense gaan daar deur. As jy wil werkelijk hemel toe gaan, dat jy die woord van God kan gehoorsaam, die Bybel, baie, baie belangrijk. God sê die Bybel in jou hand en hy sê, gaan jy onder my gesag nie buig, ja of nee. Doe wat die Bybel sê, of ek jou sien, of jy my nooit in my hele leven weer sien, of van my hoor nie. Die Bybel is jou fundament, riglyn en kompas. As die Bybel vir jou sê, heilig jou Sabbatdag, dan doen jy dit. As die Bybel vir jou sê, mag jy voor die huwelikse seks, dan doen jy dit. As die Bybel sê, mag jy betrokke wees met homoseksualiteit nie, dan doen jy dit. Moet nie na halwe leens en halwe waarhede jy buiten luister nie. Bekeer, erken, belyn, distansieer van alle sondes in jou lewe. Maak seker, jy is deel van die, wat op daai dun pad na die hemel toe gaan. Jesus Christus was nooit 'n leenaar nie, en hy het gesê, daar sal 'n geween en 'n geknerf van tanden wees op die dag van oordeel. Moet nie met dit dobbel nie. Verstaan? Moet nie met dit dobbel nie. Sorg dat jy op daai dun en smal pad is, dat jy God getrou. God is heilig, ons moet ook heilig lewe. Ek is amper klaar. Ek sluit af, as een blinde ander blinde lei, val al twee in die gat in die sloot. Net jy en jy alleen kan hierdie vraag beantwoord. Elke van ons sal rekenskap gee op die finale dag van oor. My lieve broer, sister, ek is klaar en ek sê vandag vir jou, ek bring hierdie leerstelling na jou toe, omdat ek lief is vir jou. Omdat ek omgeef vir jou, Jesus Christus het nooit sy rug op niemand gedraai nie, en ek beplan ook om myself te doen nie. Maar as jy wil groei in jou verhouding, en nie stagneer in jou verhouding met God nie, moet jy bereid wees om te luister, en jy moet bereid wees om jou hand op te steek, en sê ek maak ook foute, ek het partij keer buiten my gesag autoriteit opgetree, miskien is ek in die kerk, een bediening, een leraar, een dominee, pastoor, leraar, profeet, en ja, volgens die riglyne van die wereld het ek deur universiteit te gaan, ek het studeer en volgens die wereld het ek geslaag en ek is ingesweer en dit is nou automatisch my toestemming om die naam van die Here te praat en op te tree. As jy een van die type mense is, gaan op jou knie vandag en gaan soek die aangesig van die Here op, erken en bely jou fout, want al wat gebeur, Satan misbruik jou as 'n vesting op die einde van die dag om sy vuil werk te doen. Johannes 8:34, as jy in sonde leef, as jy slaaf van die sonde, as jy goed in Jesus, in die Here se naam doen, en God het jou nie opdrag gegee nie, as jy slaaf van die sonde, in geestelike taal, jy is slaaf van Satan. Maar Johannes 8:36, eers as die seun van die mens jou vry gemaak het, sal jy werkelijk vry wees. En my raad vandag aan jou, ek gee nie om wie jy is nie, jou privaatheid word altyd gerespekteer. Ons is nie daar om onsself te verlekker en niemand se valie buiten. Ons is daar om mekaar te help en buiten te staan. Want terwyl ons ander mense uitlag, vooral Christene, doen ons dit eindelijk aan onsself. En dis hoekom daar soveel verdeeldheid. En Satan verskeer ons geloof en vertrap ons geloof. En daar waar ons ongehoorsaam handel, bring ons die naam van die Here in oneer. En dis hoekom Christene gehaat word hier buiten. Want ons like om dit te doen. Ons hou daarvan om vingers te wys, maar ons gee nie oplossing vir die probleme nie. En dis ook om ons gehad word. Baie mense luister na hulle self, na andere, luister nie na God nie. En my raad vandag aan jou, bekeer, soek die aangesig van die Here op, gaan vir hulp, maak jouself wie en wat jy is nie, jou privaatheid word altyd gerespekteer, soek die aangesig van die Here op, en vertrou dan vir God, dat hy van daar af die woord op jou tong sal, en jou gedagte sal verhelder, en dat hy deur die gees wat in jou woon, die praat wat deur jou sal doen, en laat jy die Here deur jou teenwoordigheid op aarde sal verheerlik, in gehoorsaamheid, dis wat belangrik is. My liewe broer, sister, ek prys die Here se naam op vanoggend in die hartjie van die bosveld, wat 'n absolute voorreg om hier te wees, om te rus, dis waar ek afskakel, ek is geseend om mense te kan ken, waar ek dit kan doen. Dankie, dat ek hierdie woord vir julle kan bring vanoggend, mag die Here kragtig in jou hart werk, mag hy jou ontvanklik maak, jou oortuig deur hierdie woord, ga luister om eenmaal, twee keer, drie keer deur, gaan doen huiswerk, gaan doen selfondersoek, toets die woord met die woord, en soek die aangesig van die Here op. Dankie vir waardevolle ondersteuning en liefde en gebede, en bid vir my gesin, bid vir elke broer en sister die Here Jesus Christus, gebed, dra baie, baie krag, ons het mekaar so nog, bid vir ons land, vir die omstandighede in ons land,
Satan roer die pot van geweld, haat en misdaad, want hy soek doodbloed te vernietiging. Dis hier waar ons Christene nie moet deel wees van die probleem nie, maar deur God se oë na die wêreld kyk en die aardpol aan die brand bid. Elke siel is vir God belangrik. God kan enige persoon, net soos Paulus in Handelinge, binne sekondes verander tot voordeel van sy koninkryk. Ek dank julle vanoggend vir die voorreg om hierdie brood uit die vars uit die oond van my hartkamer na julle toe te kan bring. Ek is lief vir julle. Ek is dankbaar vir almal wat my bemoedig en ondersteun, wat daar is vir my in hierdie tyd, wat ons deur absolute groot aanvalle gaan, beproewings en verdrukking, selfs ek en my huisgesin, maar die Here voorsien, hy sorg altyd, hy kyk na my, hy sorg vir my, en hy het 'n doel en 'n rede en 'n plan vir alles. Ek wil regtig hê julle moet hierdie woord vandag baie sterk op julle harte skrywe. Doen self ondersoek en soek die wil van die Here op. En vir Here kom deur geloof en gehoorsaamheid. Mag die Here julle seën. Mag sy onbeperkte gunsteen en genade oor julle lewens poel. Mag die lewendige, almagtige, allerheilige, alomteenwoordige God sy onbeperkte gunsteen en genade vrede en voorspoed oor jou lewe spoel. En mag hy jou bewaar en beskerm, jou genadig wees, jou barmhartigheid wees. Ons prys die Here daarvoor. Ek dank die Here vir die voorreg vanoggend om hierdie woord te bring. Seën vir julle en ons prys die Here se naam in Jesus Christus se kosbare naam.